Kom ons lees saam. En toe hulle op die plek kom, wat hoofskedel genoem word, het hulle hom daar gekruisig. En die kwaadoeners, een aan die regter en een aan die linkerkant. En Jesus sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En een van die kwaadoeners wat opgehang is, het hom gesmaad en gesê, as U die Christus is, verlos U self en ons. Maar die ander een antwoord en bestraf hom en sê, vrees jy ook God nie? Terwyl jy in dieselfde oordeel is. Ons tog regverdiglik, want ons het ontvang ons verdiende loon vir ons dade, maar hy het niks verkeerd gedoen nie. En hy sê vir Jesus, dink aan my Here, wanneer U in die koninkryk kom. En Jesus antwoord hom, voorwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Tot sover. Vandag kyk miljoene mense reg oor die wêreld na Jesus aan die kruis. En wat sien ons as ons vandag kyk? Kry jy dit? Weet jy waar dit gaan? Wel, dit sal wys in jou reaksie. Want as jy regtig sien, dan verander jy in jou diepste wese, vir altyd. Die kern, die hart van jou lewe, waar alles vir jou gaan in die lewe, skuif en draai net om dit wat daar gebeur. In die verhaal van Lukas, oor die kruisiging van Jesus, kry ons 4 mense en mensegroepe, wat kyk, maar dit nie kry nie. Daar's die volk, is die skare, is die massas, is die meerderheid. En dan is daar die owerstes, en daar is hierdie verhouding tussen die skare en die owerstes, nee. Die skare het geweldige invloed, en die owerstes is die leiers, sosiale en politieke leiers, het dikwels baie invloed op die skare, maar kan altyd nie die skare beheer nie, maar in hierdie geval is die Romeine in beheer van die skare. Dis 'n Joodse skare. En dan is daar die soldate, dis hulle wat die mag uitoefen. Hulle kry dit ook nie. En dan is daar 'n kwaadoener, wel iemand wat nou onder die gesag en die mag lê, wat reg langs Jesus hang. Hy's 'n moordenaar, want hy is nie net 'n dief nie, maar daar het ook 'n moord plaasgevind. En dis hoekom hy ter dood veroordeel is. Hulle kry dit nie. Maar dan is daar 'n kwaadoener aan die ander kant van Jesus wat dit kry. 'n Hoofman, 'n kaptein wat die hoof is van 100 soldate. Hy kyk op na die kruis en toe hy kyk, toe kry hy dit en hy begin te aanbid. Naast die vroue, waarvan Lukas melding maak van Jerusalem, wat saam met Jesus op die pad na die kruisiging hom gevolg het en gehuil het die heel pad. Hulle is nou by die kruis. En dan is daar ook die bekendes. En ons weet verseker dat Johannes en sy moeder Maria ook daar was, want een van die kruisuitsprake was, daar is jou moeder nou. Kyk asseblief na my ma, as ek nie meer daar is nie. So ons weet ten minste hulle was van die bekendes wat daar is, en hulle kry dit. En dan is daar Josef van Arimatea, wat 'n lid was van die Sanhedrin. Hy was ryk, en hy het 'n baie goeie posisie gehad. Hy kry dit ook. Nou wat is dit? Wat is dit dat party mense kyk na die kruis, maar hulle kry dit nie? En dan is daar mense wat kyk en hulle kry dit. En hulle lewe verander vir altyd. Wel, daar's 3 goed wat ons kan aflei, wat hom gesien het, en dit gesien het wat hy gedoen het. Wat hulle gehelp het om regtig te sien. Die eerste ding is, dink vir jouself. Daar's die skare en die baie belangrike mense, en die skare het 'n groot invloed.
Ek meen, in sosiologie praat hulle van massifikasie en enkulturasie. Dis die magte wat jou vorm en jou opinies vir jou gee, die brille vir jou gee, waarna jy kyk na wat gebeur. En jy weet hoe mense in 'n oomblik meegesluur kan word deur die skare. Vat die wêreldbeker eindstryd op Ellis Park. Is die laaste paar oomblikke. Almal begin te sê, bokke, jy word meegesluur. Jy word na 'n ander plek toe, jy kan nie help nie, jy sing saam. Al is jy in die geheim, hier binne in jou hart, all blacks, jy gaan nie kan sing nie. Jy word, dis 'n ervaring, dis hoendervleis. Jy gaan, in die massa word een. Jy deel alles met daai massa. Hulle waardes, wat gebeur, die wense. Dis die krag en die mag van die meerderheid. En van vername persone in jou lewe, die leiersfigure in jou lewe wat vir jou gesê het, dis hoe dinge is en dit is hoe dinge gaan werk. Die volk begin te sê, kruisig hom. Wonder wie was die eerste ou wat dit gesê het, en almal begin saam, kruisig hom. En daar vind 'n vreemde massifikasie plaas, skielik word almal verenig. 'n groot meerderheid mense, skielik word vyande, vriende. Ek meen, nou stem die Romeine en die Jode saam. Dit gebeur nie. Lukas sê, op daai dag het Pilatus en Herodes baie groot vriende geword. Hulle kon mekaar nie verdra nie, maar nou het hulle 'n gemeenskaplike vyand, en nou is hulle saam. Daar's 'n ander rede hoekom hulle saamstem. Waaroor hulle saamstem is, hy kan nie die Messias wees nie. Die Jode dink, as hy die Messias was, dan sal hy ons vrymaak van die Romeinse mag. En van hierdie posisie en slawerny waarin ons nou is. En hulle het natuurlik 'n geloof dat God kan ingryp, en van hulle het gesien wat Jesus kan doen, en gerugte het versprei, en ander het nie gesien nie, net gehoor, en hulle glo, dat miskien kan daar vuur uit die hemel uitval, miskien is daar 'n aardbewing, miskien is daar iets wat hulle help, dat die Romeinse mag gebreek kan word. Maar nou is die tyd daarvoor, maar hulle het geloof begin te verloor, dit kan nie meer gebeur nie. Die Romeine dink, wat ook al gebeur, ons is reg daarvoor. Ons is die grootste mag in die wêreld. Ons het militêre mag en krag. Niks kan ons nie. En so, vir verskillende redes, stem hulle saam. Hy is nie die Messias nie. Maar nou is daar een man, hierdie 4 groepe mense, maar daar word gesê van Josef, van Arimatea. Hy het nie met die raad en die handelswyse van die Sanhedrin saamgestem nie. Hy was bereid gewees om vir homself te dink. Dit kon hom baie kos, en gaan jou kos, as jy bereid is om op te staan deur die meerderheidsopinie. En is baie interessant, dat die Bybel van die begin af, Eksodus 23, die wet, vers 2 sê, moenie die meerderheid volg nie. Ek weet nie of dit is van demokrasie of 'n gevolg is nie, maar dat ons dink dat dit is reg. As die meerderheid mense so sê, dan is dit reg en dan moet ons inval daarbey. Maar wanneer dit by jou geloof kom, en wanneer dit kom by Jesus, en jy kyk na hom in die kruis, moet jy vir jouself uitmaak, wat gebeur hier? En dit gaan teen die meerderheid idee gaan, van wie Jesus is en van wat daar gebeur. Ek meen, dis iets wat Jesus gesê het, dis iets wat Paulus baie klem op gelê het, dat die wêreld, dit is die groot magte, die militêre, ekonomiese, politiese, groot magte wat daar in hierdie wêreld is in die mag van die bose, sê hy. En daarom sê hy, jy kan nie net slaafs die meerderheid navolg nie. Jy kan nie net die wêreld in die heersende opinie navolg en sê, maar dis wat die mense sê nie. Hy sê in Romeine 12, jy weet, vers 2, die message sê, don't fit into your culture without even thinking about it. So dis die eerste groot ding, dat jy met jou stem kry, jy met jouself kan begin dink, loskom van dit wat almal sê en dink, wat sê jy? En jou standpunt kan vir jou 'n groot prys kos. Verhoudings.
Mense wat jy lief het, kan jy verloor as jy opstaan. Jou werk, jou posisie. Dit wat jy doen, wat jy sal moet prys gee. Ek dink aan 'n storie van 'n verhaal van een van my vriende, van wat het hom gekos het. Hy was deel van die familie en dit was 'n familiebesigheid, maar die familie se besigheid se ethos en hulle waardes en manier van wat hulle gedoen het en hoe hulle gedoen het, het totaal eintlik gebots met die evangeliese waardes en met Jesus se idee van wat die lewe is en waaroor dit moet gaan. En toe hy tot bekering kom en hy voel dat hy bediening toe wil gaan, het hy vir sy pa gesê, dis wat hy wil doen. Sy pa het gesê, maar niemand los die familie sommer net nie. As jy dit doen, los jy die familie. Jy verstaan dit. Jy draai teen ons almal, want niemand van ons leef of dink of voel so nie. Hoe kan jy dit doen? En sy pa het hom 'n keuse gegee en gesê, as jy gaan, dan verlaat jy die familie en ek wil jou nooit weer sien nie. Ek wil nooit weer kontak met jou hê nie. Los jou kar se sleutels en jy 2 weke kans om uit jou huis uit te trek. En hy moes alles los. Finansieel, emosioneel, sosiaal was dit 'n geweldige slag vir hom. Hy het dikwels in vertwyfeling geval daarna, het ek die regte ding gedoen, was daar nie dalk 'n ander manier nie. Hoekom, ek kan nie glo in die tyd waarin ons leef, dat sulke drastiese goed nog steeds gebeur nie. En ek dink miskien kan jy, as jy 'n volgeling van Jesus is, met iets daarvan identifiseer. Van die prys wat dit jou ook gekos het. Hoe jy uit jouself uit moes besluit. Teen die opinie van 'n ouer dalk moes gaan. Gesin, familie, werk. Goed moes prys gee wat vir jou kosbaar was. Dink vir jouself, besluit. Dit kan jou iets kos. En die tweede groot belangrike ding is om te draai van jouself af. Die een in die kruis sê vir Jesus, as U die Christus is, verlos U self en ons. Nou dit is 'n gebed wat ons almal al seker een of ander tyd in ons lewe gebid het. Dink bietjie mooi daaroor. As U daar is, gee my asseblief wat ek wil hê. Ek wil so graag glo dat U bestaan. En as U vir my gee wat ek wil hê, dan sal ek U dien. Ek sal U lief hê. As dit nie gebeur nie, dan is U nie daar nie. Of, U is nie lief nie. Ek gee nie om nie. En dan is dit die einde van die storie. En as ek oorgelewer aan myself. Wie van ons het dit nog nie gebid nie? Maar dink 'n bietjie oor hierdie manier van bid. Wat sê ons? Dis 'n ekkigheid. Dis 'n lewe wat draai om die self. Die ononderhandelbare in my lewe is ek self. Dis wat ek wil hê en ek weet wat ek wil hê en ek vra eintlik nou dat die Here my moet dien. Dan sal ek die guns terugbewys aan hom. En eintlik gaan jy uit van die onveronderstelling af dat ek verdien dit. Ek verdien nie om te ly en aan die kruis swaar te kry nie. God moet my help. Of hy is daar nie, of hy is lief vir my nie. Die teenoorgestelde is eintlik die pad wat ons moet neem, nee, is om te draai van die self af. En dit is wat ons sien aan die ander rower wat aan die kruis hang. Daar is geen as nie. Dis net U. Wat ook al. U is die Here. U weet. Ek wil saam met U wees. En ek het geen grond waarop ek kan staan nie. Ek verdien die straf wat ek kry. God is nie vir my 'n middel tot 'n doel nie. God is die doel van my lewe. As ek sê, ek sal as God vir my, is God die middel tot my doel. Ek sal, as ek kan afkom van, as alles van my uitwerk in die lewe soos ek dit wil hê, sal ek hom dien, sal ek hom lief hê. Dis die ekkigheid.
Dis 'n wegdraai van jouself af. Dis 'n weggee van jouself af. Dis 'n groot en 'n tweede baie belangrike ding. Die derde ding is, ontvang vir jouself. Wanneer jy vir jouself begin dink, uit jou hart uit begin praat, jou stem begin te kry, en jy draai van jouself af na God toe, en jy vra hom, reageer hy, en doen hy iets vir jou. Hy gee vir jou iets. Dis wat in die kruis gebeur. Hy sê vir die een wat vra, dink aan my, voorwaar, ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Wat beteken daai woorde? Wat sê Jesus vir hom? Nou die meeste van ons dink ek vir jare in my lewe dadelik gedink, ek sê vir jou vandag, jy sal eendag saam met my in die paradys wees. Maar as ek dit doen, dan skuif ek die komma. Dit hang af waar jy die klem laat val, wat die betekenis van hierdie ding wat Jesus vir hom gee, bepaal. Maar Jesus sê vir hom, ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Wat is die groot geskenk? Is die paradys. Dis nie net die hemel wat eendag kom nie, dit is saam met my. Dis die paradys. En dit is iets wat jy nou kan kry. Jy sal vandag, deur my dood, deur dit wat ek besig is om te doen, op my te neem, deur dit sal jy vandag, en van vandag af, saam met my wees. Dit is iets wat Jesus gebid het die vorige aand. As jy kyk na wat Johannes gesê het, hy gebid het. Hy sê, Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat U my gegee het, ook saam met my sal wees. Sodat hulle kan weet dat U hulle lief gehad het, net soos U my lief het. Dis om saam te wees. Dis die groot geskenk. En Jesus het baie daaroor gepraat, hulle voorberei, hulle uitgenooi. Hy sê byvoorbeeld dinge soos, bly in my. As jy in my bly, dan sal ek in jou bly. En dis hoe jy in my kan bly, bly in my woorde, bly in my liefde. As jy ek en die Vader sal kom woning maak by jou. Hy praat van 'n nuwe lewe saam met hom. Dis iets wat beleef moet word. Dit is dink aan jou wildste drome, aan hoe die lekkerste lekker wat jy kry as jy saam met iemand is. En saam met die regte persoon is. Waar daar konneksie is, waar daar liefde is, waar daar oordrag is, die energie, die lewe wat jy het. Dit kan jy hê, al hang jy aan die kruis. Hy ontvang dit aan die kruis. En eintlik is dit die groot boodskap, dat of het goed gaan of het sleg gaan, dit maak nie saak nie. Die grootste, ononderhandelbare in my lewe, is nie meer ek nie. Dis dit. Dis Jesus. Dis die lewe wat ek saam met hom kan hê. Ek dink is iets van dit wat Jesus gedoen het met die disippels toe hulle by hom kom en hulle sê, jy sal nie glo nie. Ons dryf duiwels uit, siekes word gesond gemaak, die bediening, dit gaan fantasties. En Jesus sê vir hulle, moet nie daaroor bly wees nie. Dit is, kyk, of het nou baie goed gaan, en of het nou baie sleg gaan. As dit baie goed gaan, is dit goed, is dit baie sleg gaan, is dit moeilik, maar weet jy wat? Die belangrikste, die equilibrium, die sentrum is, saam met my. Dit is die koninkryk. Dit is die lewe. Jesus sê, jy sal saam met my in die koninkryk wees. Dit is die ewige lewe. Daar's net een definisie van die ewige lewe wat Jesus gee. Johannes 17 vers 3. Dit is die ewige lewe, dat julle my sal ken. Nou daai woord ken is nie kennisname nie, dat jy sal feite hê rondom my nie. Dit beteken dat jy sal omgang hê met my. You will get to know for yourself practically through experience, sê die Amplified Bible. Dit is die kennis wat jy sal hê, saam met my. Dis die ewige lewe. Dink daaraan.
Hy vat in die ewige lewe aan die kruis. En dit gaan vir nooit ophou nie. Dit gaan vir ewig. Niks sal ooit kan skeiding bring tussen jou en God en die liefde wat daar is nie. Die dood kan dit nie doen nie. As julle in my glo, sê Jesus, dan sal julle lewe, al gaan julle dood. Jy het die ewige lewe. Ons sien 'n verhaal en ons sien 'n prentjie van 3 wat doodgaan. Ons is almal besig eintlik om dood te gaan. Die vraag is, hoe gaan jy dood? Hoe gaan jy dood? Gaan jy dood met 'n ekheid? Gaan jy dood met genade? Ontvang jy dit? Jy kan niks doen daarvoor nie. Hy het nooit gebid nie, hierdie man aan die kruis nie. Nou bid hy skielik. Hy is nie gedoop nie. Hy het nie katekisasie gedoen nie. Hy is nie deur die vaag gevier nie. Hy het ook gespot. Volgens Matteus het hy eers gespot, saam met die ander moordenaar. Maar toe hy hoor dat Jesus sê, vergewe hulle. Toe draai hy. Dis daai oomblik wat die soldaat, die hoofman, ook gedraai het. Dis liefde. Hoe kan iemand, as sulke goed aan hom gedoen word, sê hy vergewe sy vyande? Waar kom dit vandaan? Het jy ooit so liefde in jou lewe gesien? Dis die grootste liefde, en wat hy ook ontdek, en wat hulle sê is, dit is die grootste krag. Nie die krag van die massas nie. Nie die politieke, ekonomiese, kulturele, militêre. Dis nie die grootste magte wat daar is in die wêreld nie. Alhoewel die wêreld in stand gehou word en beheer word deur dit, daar is iets groter. Is die liefde. Is die grootste krag. En hulle glo dit op daai oomblik. Hulle vra, en hy vra net vir 'n gedagte. Dink net aan my asseblief. Hy kry die paradys. Hy kry die paradys. Ek wil jou vra, het jy al jou stem gekry? Wat weerhou jou? Wat weerhou jou om te glo, om oor te gee? Erken jy diself in jou eie lewe, wat sy eie lewe wil skep, en sy eie lewe wil red, en sy eie lewe wil kry, en wat die beste weet vir sy eie lewe? Erken jy iets van daai ekkigheid in jouself? Is jy reg om dit te kan laat gaan, en is iets wat ons nie net een keer in ons lewe laat gaan nie, is iets wat ons aan mekaar agterkom. Ons kan so maklik na Jesus kyk en meegevoer word en dit sien en dit vergeet. Daarom kom ons terug na die kruis toe. Elke jaar staan ons stil om net weer te sê, ek laat gaan, ek vra, ek ontvang genade. Ek hoor sy stem wat sê, ek gee vir jou die ewige lewe, ek gee vir jou die paradys. Ek stap saam in hierdie nuwe lewe en ek leer om in sy woorde te bly, in sy liefde te bly, in hom te bly, sodat hy in my kan bly en ek kan ervaar hoe hy met my is. Kom ons doen 'n gebed saam. Vader, ons dankie vir wat U vir ons gedoen het aan die kruis. Dankie vir wat U vir ons gee. Help ons om te sien. Help ons om los te kom van al die magte wat ons bind, die beïnvloeding wat daar is. Help ons om deur alles te breek en gee vir ons die moed om op te staan en te sê, ek glo. Ook kos dit my wat. Help ons om weg te draai en aan te hou weg te draai van onsself af en net in U in te gaan, in 'n lewe saam met U. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ontvang die seën van die Here, die genade van die Here Jesus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is met jou. Amen.